In hierdie video gaan ons bietjie kyk na nuwe konsep in wiskunde en 'n baie belangrike konsep in wiskunde. Dit is algebraïese vergelykings. Dis iets wat oral in wiskunde gebruik word en is eintlik baie belangrik om sekere deurbrake in wiskunde te maak. Ook ons gebruik van vergelykings en ek wil dit graag aan julle voorstel of verduidelik deur middel van een van hierdie oudtydse skale wat mens kry en ek seker meeste van julle behoort hierdie tipe skaal te herken. En hoe dit gewerk het is, as het die een kant van die skaal altyd opgeweeg teenoor die ander kant van die skaal. So, as die linkerkant en die regterkant ewe swaar is, dan sal hy in balans wees. Maar, indien die linkerkant dalk swaarder was as die regterkant, dan sal hy na die linkerkant toe tip. Of as die regterkant swaarder is as die linkerkant, dan sal hy na die regterkant toe tip. En, dis presies die idee agter 'n vergelyking. 'N vergelyking is iets waar daar altyd 'n balans is. So, kom ek skryf net vir jou, vergelyking het altyd 'n balans. Met ander woorde, die linkerkant is altyd dieselfde as die regterkant en as ek dit in 'n beter manier kan sê, is die linkerkant se waardes is dieselfde as die regterkant se waarde. En jy vra dalk my, hoe in wiskunde wys ons iets as links of regs en wanneer ons in die voorbeelde insvang sal jy sien, maar ons praat altyd van links van die is gelyk aan. So hier is my is gelyk aan, links om my is gelyk aan en regs van my is gelyk aan. Alright, so kom ons speel 'n bietjie rond hierso met die skaal en kyk ons wat ek bedoel. So kom ons sê ek het hierso hierdie skaal is leeg en nou sit ek 'n blou albaster, baie swaar albaster hier aan die linkerkant. Wat sal gebeur hierso? En dit behoort vir jou vanselfsprekend te wees dat hy na die linkerkant toe af sal gaan omdat ek hier 'n blou albaster gesit het. En as ek graag die balans wil terug hê, met ander woorde as ek wil jy moet weer hy moet aan die regterkant afdiep sodat die linkerkant kan opgaan, sal ek konstant weer terug daar, om pronkelik uithaal, sal ek aan die regterkant ook een moet sit sodat die balans behou kan word. En as ek nou aan die regterkant 'n geel albaster sit, wat ook swaar is, dan sal hy na hierdie kant toe afdiep. Want hier is nou meer massa aan die regterkant is oor aan die linkerkant is. So, as ek hom weer wil terug in balans kry, sal ek weer aan die linkerkant 'n geel albaster moet sit. So, jy sien, vir my om 'n balans te behou heeltyd, wat ook al ek aan die een kant doen, moet ek presies net so aan die ander kant doen. En dit is hoe ons 'n balans bou. So, kom ons bring 'n bietjie wiskunde in. Kom ons sê, ek het iets soos x plus 3. Ek het die waarde x plus 3, en ons weet nie wat dit is nie. Al wat x plus 3 beteken is, een of ander getal plus 3. En ons sê, dit is dieselfde as, met ander woorde, dit is gelyk aan, kom ons maak hierdie 5. So, die vraag gaan sê dat die x moet oplos, en my vraag aan jou is, wat moet x se waarde wees, sodat hierdie kant dieselfde waarde is as hierdie kant? So, kom ons teken dit, deur middel van die skaal, as my x die blauwe albaster is, en ek wil graag weet, hoe swaar is my blauwe albaster, en ek het 3 geel albasters. OK. En hierdie kant, aan die regterkant, het ons 5 geel albasters. Dis al wat ons hier het. Ons het 5 geel albasters. So 1, 2, 3, 4, 5. Nou is hulle in balans. Dis basies wat die wiskunde hier sê. Een of ander massa plus 3 is gelyk aan 5 van hierdie. Ok, dit is wat die wiskunde sê. So, hulle is op die oomblik perfek in 'n balans, as 'n volg van is gelyk, en is gelyk kan sê, hierdie kant en hierdie kant is in balans. So, as ek graag wil weet, hoeveel geel albasters hierdie blauwe werd is, sal ek moet begin om 1 vir 1 links en rechts af te haal, sodat hy net in balans kan bly. Maar, wat ook al ek aan die linkerkant doen, moet ek aan die regterkant doen, want ek wil altyd die balans bou. So, as ek graag by die blauwe wil uitkom, wat nou my x is in hierdie geval, dan sal ek 1 vir 1 moet begin ontsla raak van hierdie albaster. So as ek aan die linkerkant 1 albaster afhaal, nou tipe ewe skielik na die regterkant toe, maar al wat ek hoef te doen is, ek moet net aan die regterkant ook 1 afhaal, en dan het ek 'n balans. En nou, haal ek weer 1 links af, so nou is die regterkant weer swaarder, en haal ek het 1 albaster hier ook af, en dan het ek weer 'n balans. En kom ons haal hierdie laaste gele af, en ons haal hier so ene af, so dat hy in balans bly, en dan het jou antwoord, wat vir my sê dat hierdie blauwe albaster, met ander woorde my x, is eintlik 2 werd, so die wiskunde wat ons hier gedoen het is, ons het gesê,
ons het die x hierso, en ons het gehad plus 3 extra gelobasters. Toe wat ons aan die linkerkant eindelijk gedoen het, is ons het 3 afgehaal, en wat het ons aan die rechterkant ook gedoen? Aan die rechterkant het ons ook 3 gelobasters uitgehaal. En as ons hier na die wiskunde kyk, x plus 3 minus 3, wel, plus 3 minus 3 is net 0, so eindelijk staan hier net x plus 0, en x plus 0 is maar net x, en aan die rechterkant het ons 5 minus 3, en 5 minus 3 is 2. En precies wat jy hier sal sien, x is gelijk aan 2, is precies wat hier in ons skaal aangaan. Ons blauwe alabaster is diezelfde massa as 2 geel alabaster, so ek het x opgelos, ek het die onbekende opgelos. En dit is die idee achter vergelijking. So, kom ons doen nog so eniekie, kom ek vir hierdie uit. Kom ons sê, ek het, kom ons hou om hierso, kom ons sê ek het weer 1 blauwe alabaster, en saam met die blauwe alabaster sit ons 5 groen alabasters. En aan die rechterkant, onthou ons van nou hee, wat ook al aan die rechterkant is, moet die selde wees hierdie kant, en ek sê vir jou aan die rechterkant, alles hierdie is precies die selde massa as, kom ons maak het somme 10 groen alabasters. Daar is 6, 7, 8, 9, 10. Ok, so op die oomblik is hier een balans, hier is een balans. So as ek hierdie, as ek een wiskunde uitdrukking of een vergelijking hiervoor kan skryf, sal ek sê dat, wel, ons weet dat ons groen is weeg. Kom ons sê, ons weet precies hoeveel ons groen is weeg, maar ons weet weer eens nie hoeveel weeg hierdie blauwe nie. Dan sê ons sê, wel, hierdie blauwe weeg iets, met ander woord, hy weeg x, ons weet nie wat hy weeg nie. Plus, ons het dan nou natuurlijk hierdie 5 groen is, en ons weet hoeveel hulle weeg. En hierdie aan die linkerkant is gelijk aan die rechterkant op oomblik, want hy is nou in 'n perfecte balans. So, x plus 5 is dieselfde as, hoeveel groen het ons hier, ons het 10 groen hier so, is gelijk aan 10. So, dit is hoe dit wiskundig lyk, hierdie is maar net hoe die prentjie daarvan lyk, die concept daarvan. So, kom ons doen dit met die prentjie, dan doen ons dit met die wiskunde hieronder. So, kom ons kry die blauwe alleen. Ons wil die blauwe albaster alleen kry, want ons wil graag weet, wat is hierdie x, hierdie blauwe albaster se massa? So, om hom alleen te kry, moet ons hierdie 5 groen hier wegkry, maar as ek hierdie 5 hier wegkry, moet ek 5 hier wegvat, want dan sal hy in die balans bly. So, ons kan 1 vir 1 hulle wegvat, so dat ons die balans bou. Op, daar het jy maar uitgeveen nie. Daar is hy. En dan 2, so ons het nou al 2 links en rechts weggevat. As hy net wil uitvee, daar is hy. En dan hierdie kant, al ons het derde 1 uit, en dan die rechterkant al ons het derde 1 uit. Dan hier sal ons ons vierde 1 uit, en dan die rechterkant al ons vierde 1 uit. Ga nou uit, hy wil nie uit nie, hy is hardkoppig. Alright, daar is nou 4 uit, en dan die 5de 1 hier links, en dan die 5de 1 rechts. Ok, so ons het 5 links uitgehaal, en 5 rechts uitgehaal, so nou kan ons sien, hierdie blauwe alabaster, hierdie x van ons, is 5 groen is waard, en dit sal die antwoord wees vir x, as ons dit nou hier uitwerk, sal jy sien dat 5 plus 5 is 10. So, dit is hoe ons x kan uitwerk. So, om die wiskunde hier te doen, soos ons nou gesê het, dat x, op die oomblik het ons hier so plus 5, maar, wat moet ons doen om hierdie plus 5 weg te kry? Want ons moet minus 5, dat so die plus 5 weg is, is gelijk aan, en aan die rechterkant het ons 10 gehad, maar omdat ons hier so links, kyk hier so, wat het ek hier so gedoen? Ek het gaan minus 5 hier so, so ek moet aan die rechterkant ook minus 5. Omdat ek links gaan minus 5 het, moet ek rechts ook minus 5. So, al wat ek oor het aan die linkerkant is x, want plus 5 minus 5 is 0, so uiteindelik het ons x alleen gekry. En 10 minus 5 is net 5. En dit is die wiskunde wat plaasvind, en hierdie is met die prentjie hoe dit gebeur. Alright, en dit is die hele idee achter hierdie hoofstuk van vergelijking. So, dit gaan oor dat jy jou linkerkant en jou rechterkant altyd dieselfde ding moet doen, maar jou plan, die doel van wat jy doen, is om altyd jou onbekende, jou x of jou y of wat ook of jou gegee is, heeltemal alleen te kry aan die een kant, en aan die ander kant wil jy een of ander waarde daarvoor hê.